'n Kunsuitstalling met werke deur outistiese kunstenaars gee Aardklop feesgangers vanjaar 'n blik op die leefwêreld van kinders en volwassenes met die ontwikkelingsversteuring. Solidariteit Helpende Hand, wat die uitstalling gereël het, het ook 'n verslag oor outisme bekendgestel en hoop om so van die stigmas rondom dit af te breek. Outisme is 'n komplekse toestand wat individue op neurologiese, sielkundige en fisieke maniere raak. Vir kinders met outisme is kuns dikwels die beste of enigste manier om uiting te gee aan emosies. Maar daar is nie altyd geleenthede nie. Die probleem is uit die aard van hulle gestremdheid, dat hulle nie die vermoë altyd om met hulle die wêreld daar buite te gaan praat en sê, "Hey ouens, hier is ek, hier is my CV, gee vir my 'n werk nie." By vanjaar se Aardklop gee Solidariteit Helpende Hand feesgangers 'n blik op jong en volwasse outismeleiers se lewenservarings deur onder meer hulle kunswerke. Die bekende Asperger-leier Daantjie Badenhorst sê hy wou dit aanvanklik stilhou dat hy die vorm van outisme het. Ek het net gedink dit is so groot stigma daaraan dat ek gedink het dat ek liewers niks sê nie, want wat gaan die mense dan van my dink? Maar my vrou het my al gedwing om daaroor te praat en dis maar 'n goeie ding wat sy het, want ek dink sy mag help om 'n bietjie meer bewus dit 'n bietjie meer bewusmaking daaronder te skep. Die kalender met van die werke deur van die outistiese kunstenaars wat hier vereer is, gaan nou verkoop word vir R50. En die wins gaan na 'n beursfonds wat ten doel het om nog geleenthede te skep om hulle talente te help ontwikkel. Danielle de Plooy, Enies, Potchefstroom. Die minister